Baie welkom by Versteekte Juwele. Ons word uit genade gered op grond van die versoeningswerk van Jesus Christus. Nie deur ons eie pogings of toewyding of mooiste dade nie. Nou op grond van hierdie geweldige saak het sommige mense die vals afleiding gemaak dat my Christen wees eintlik nie ter sake is vir hoe ek leef nie. My dade red my tog nou nie en dan kan ek eintlik mos maar leef soos ek wil. Hierop is die eerste keer gehamer lank gelede deur die Rooms-Katolieke Kerk teenoor die Protestante. Maar by die Katolieke vind 'n mens ook dat iemand mag dink, as ek konfessie gedoen het, dan kan ek maar weer doen wat ek wil, totdat ek weer later konfessie sal doen. Wanneer mense sulke afleidings maak, is dit doodeenvoudig omdat hulle die grootsheid van God se genade nie snap nie. As ek raak sien dat God my vryspreek en aanvaar sonder die geringste verdienste aan my kant, dat ek op geen manier deur enigiets wat ek probeer my saligheid kan verkry nie, omdat Christus die afgryslikste dood vir my gesterf het. As ek dit insien, dan oorweldig God se genade my so, dat ek nie anders kan as om myself volledig aan God oor te gee nie. Dan is ek tot sy beskikking totaal. Dan soek ek maniere om aan God diensbaar te wees. God se genade is so geweldig groot dat dit my oorweldig. Dan neem sy genade my in beslag om my nuut te maak. God se genade spreek my as sondaar vry en hy neem dan oor om my lewe te beheers. In die laaste vers van Romeine 5 lees ons dat die genade heerskappy voer of doodeenvoudig heers. Nou hierdie woord wat vertaal word met heerskappy voer, beteken letterlik heers as koning. Die genade is nou koning wat my lewe beheer sodat ek tot die koning se beskikking is. Hierdie genade wat oor my heers beteken eintlik maar dat wanneer Jesus Christus my van my sonde gered het, dan neem sy koningskap oor. Dan behoort ek nie meer aan myself nie. Hy is nou koning van my lewe. Die genade van God is maar dieselfde as Christus wat red en ons word dan aan Christus as koning verbind. Hy is nou koning van my lewe en hy wil deur sy gees ook deur my leef.